Welkom by jou Mosepot, waar ons gesels oor Jesus. Ek is Junay. En ek is Marina. Yes, en vandag gesels ons oor, ons weet nie. Wag, ons het besluit jy gaan bid. Ja, ek gaan voor eers ons bid begin. en dan gaan ons begin. Ja. Want ek het nie veel meer om te sê. Ook- So laat ek bid. Bid sommer vir ietsie om te sê. Ja, okay. Dierbare God, neem ons Vader, dankie vir die wonderlike voorreg om stil te word en tyd saam met U te spandeer. Dankie dat ons vriendinne het, dankie dat ons familie het, dankie dat ons mense het wat saam met ons die pad stap. En as ons alleen is en ons het niemand om saam met ons die pad te stap, het ons weet U stap die pad saam met ons. Ons voel soveel keer alleen in ons roete en ons travels en ons stap, maar ons vergeet dat U elke tree saam met ons gee. En baie keer is dit die beste geselskap wat mens kan hê. En in my stilte word dit net jy en God is. Vader, ek wil vir U vra om met ons deur hierdie week te gaan, deur hierdie dag te gaan. Hou ons vas, maak ons elke oomblik bewus van U teenwoordigheid. Vader, dat ons nie sal fokus op die wêreldse probleme wat vir ons so groot en naby lyk nie, maar ons sal fokus op die probleemoplosser wat U is. Wat ons probleme oplos, Vader, en wat groter as elke probleem is wat ons eers dink ons het. Vader, U het ons storie geskryf, U weet hoe dit eindig en ons dink baie keer ons is in die storie en dis die einde en dan is dit eintlik die begin. Dankie vir die liefde en die vrede. Amen. Amen. En Dit dan- was so mooi. Dan onthou ek wat ek wil sê. Is dit? Ja. What? Ja. Dankie, Jesus. dankie. Okay, maar begin sommer vir jy vergeet. So, bydrap stappie vanoggend. Kyk, ek is nog steeds in die rowwe waters en ek dis regtig 'n stryd om positief te bly. Maar vanoggend op my stappie, want ek het net besef, hierdie is nou die ding. Ek het nie as my dag eers begin het en ek weet dit is so verkeerd. Ek weet dit is verkeerd, maar ek het net die tyd nie. Ek verstaan nie wat ek verkeerd doen nie. In my geval. So my stap is in die oggend en ek nooi altyd mense saam om te kom stap en ek moet ophou daarmee want dis regtig my stilte tyd met God. Dis regtig waar dit net ek en God is en ek begin gewoonlik hardloop en dink ek aan alles wat ek moet doen en dan nader ek kan sê ek soos luister, dit's nie hoekom jy hardloop nie, maar in geval. So op my stappie vanoggend toe besef ek dat ons is so geneig om te dink dat as ons probleme het en as dit swaar gaan, is dit die einde. Soos selfs persoonlik word so negatief dat ek self soos voel my hart is swaar en ek soos hier kom my hartaanval. Maar dis is regtig waar my gedagtes gaan. My gedagtes gaan by ek kry swaar, dis die einde. En eintlik is dit die begin. Dis eintlik die begin en God los ons nie in dit nie. Hy het nie 'n storie gestop in die moeilik nie. En persoonlik dit gaan nie dat dit altyd met jou gaan goed gaan. Dis glad nie wat ek sê nie, maar net om te weet dat hy het jou en hy hou jou vas en hy lei jou. Dis nie die einde nie. Mens moet ophou om te dink as daar probleme is en as daar storms is en as daar golwe is dit die einde. Ek kyk vir Petrus wat op die water geloop het. Hy het gedink die storm is sy einde en eintlik was dit sy begin. Dit was sy begin en ek dink dit is wat ek vandag besef het. So laasweek in die sal het ek mos gesê storms moet ons eintlik opgewonde maak want dit is wanneer God ons reinig en ons nader waai aan hom en nader trek aan hom en dis wanneer in die storms dat ons soveel meer van sy teenwoordigheid bewus is. So dit is dit en dan hierdie van dis nie ons einde as daar storms kom nie. Ons bootjie gaan nie omslaan nie. Dis net wanneer ons besef dat ons eintlik nie ons bootjies bestuur nie. Ja. Sure, ja. Ja. Dis baie cool. Ek het 'n kan nie onthou of dit op Insta of iets was nie, was dit ook een of ander pod, ek kan nie onthou wie se nie. Waar die vrou gesê het soos daar is nie 'n Hebreëse woord vir tragedy nie. Want hulle glo as dit nog sleg gaan, dan is God nog nie klaar met die situasie nie. En dis presies basically wat jy nou sê. En dit is soos wat jy sê reg deur die woord. Daar's soveel voorbeelde van mense wat kyk vir Jona, letterlik 3 dae in 'n vis se maag en dan laat die vis hom op die strand uitspoeg. En Jesus, ek dink hy is die beste voorbeeld van om regtig deur die dal van doodskade weer te gaan en God los ons nie. Hy wek ons weer op. Hy verkoop ons siel. Ja, Psalm 23 basically. En ek dink dit is belangrik dat ons besef dat ons het nou al 'n paar keer op hierdie pod gesê, maar ek dink mense vergeet nog steeds is waar die vyand jou aanval is jou gedagtes. Dit is nie, ja, hy kan jou lyf ook affekteer soos wat ons in Job lees en
dit is ook iets wat hy doen, maar hy kan jou lyf affekteer, maar sodra jy daarin glo in jou gedagtes, dan word dit 'n permanente toestand. Waar as jy dit teenstaan, as jy autoriteit vat daaroor, dan is jy weer onder die beskerming van God. So dis actually 'n goeie intro. Laas Dinsdag, ek gaan eintlik by die sel ook hieroor getuig nou. Laas Dinsdag tel ek 'n boksie van my kas af op en toe begin my vinger brand. En ek sien toe ietsie kruip uit die boksie uit, kruip so onder die tafel in en hy lyk eers net vir my soos 'n kewer, soos daai swart kewers, maar dit brand. En ek sê soos, wait a minute, dat ek net seker maak hierdie is nie 'n skorpioen nie. Trek toe die kas weg, dis dit een van daai donker, dik stert, daai Transvaalse, daai giftiges, né? En ek wil dadelik ek wil dadelik 'n foto neem en verdwyn stuur. Soos dadelik soek ek eers simpatie en nadat ek die foto geneem het, sê dis wat doen jy nou? En ek is soos ek besef ek soek 'n bietjie simpatie. Ek sou begin in my kar gespring het en gehuil het. Jy het dit versorteer dit goed. Hospitaal toe gejaag het. En hy is soos, wat van jy vat jou autoriteit? En ek is soos besef toe in daai oomblik, soos ons kan kies. Ons kan of die glorie van God vat of die simpatie van mense. Dis ons besluit in elke situasie, in elke kwaal wat ons in ons liggame ervaar. So hierdie is hoe hy nou lyk. Nie hoofpyn gekry nie. Nie naar geword nie. Ek was net soos as Paulus deur 'n viper gebyt kan word en fyn kan wees. Wat is 'n skorpioen? Wat is 'n skorpioen? Ons is gemaak om op skorpioene en slange te trap. En ek het net daarop gestaan. Nie dat ek soos, maar ek het in daai oomblik faith gehad en ek glo dit was 'n gawe van God af, want geloof is 'n gawe van God af. En daar was tye wat ek was soos okay wag, want toe word hy so koud, amper so klammerig. Dit was amper soos of iemand ys op hom sit. Jy weet soos jy weet as jy ys op 'n so gevoel wat bietjie weird was. En even now, soos ek het pins and needles as ek so oor hom vryf. Maar geen ongemak, nee wag, ek het nou dan as ek my vinger gebruik dan sit soos effens sensitief. Maar niks se ernstige en soos jy kry hoofpyne, die pyn is onhanteerbaar. Jy kan naar word, jou hart, hoe nader dit aan jou hart is, hoe erger is dit. En ek het niks van daai goed ervaar nie. So toe Dinsdag aand toe wou ek al eintlik getuig by die sel daaroor en toe sê hulle soos hoekom wil jy getuig? En so ek sê van is cool. So cool story. Maar ook, toe is dit asof ek wil basically brag oor my geloof in daai oomblik. En dit is wat die Here hierdie hele week my moes laat besef is geloof is 'n gawe. Dit is nie iets van wat uit jou uitkom nie. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Hoe meer ons in die woord is, hoe meer gaan ons in ons autoriteit kan staan, hoe meer geloof gaan ons hê. Daar's 'n vers, ek kan nie onthou wat die vers is nie, wat sê dat soos babes moet honger na die pure spiritual milk van die woord, want dit is al hoe jy gaan groot word. Imagine jy's 'n babatjie wat nie melk kry nie. Hoe gaan jy in die gees lyk? Jy gaan soos een van daai kwassie-horkor babatjies lyk. Jy gaan nie autoriteit hê nie. Jy gaan feeble wees. Die vyand gaan jou stoomroller. En ek meen soos dit is regtig wat ons versterk. Lees jou Bybel, bid elke dag. Ek's alweer net daar. Soos dit is ons hele faith. Ons kan nie die Christen walk sonder om daai basiese goed Bybel en gebed te doen nie. So ja, dit is my getuienis en ek dink is nog steeds is pretty cool. Dit is baie. Maar is 100% net die Heilige Gees. Ja, en ek dink net soos hoe langer ons, want ek het kyk te veel Instagram dink ek, maar daar was ook 'n ding wat gesê het, we teach the enemy how to treat us. As elke keer wanneer jy besig gaan wees, jy jou Bybel eenkant toe gaan skuif, gaan hy ander jou besig maak. As jy elke keer wanneer een of ander spesifieke ding, jou tyd saam met God verwaarloos, gaan daai ding oor en oor gebeur.
want hy sien dit werk. Dit is net soos logic dat hy dit oor en oor gaan gebruik. So ons moet op 'n punt kom waar ons bereid is om ongeag wat, hierdie is my tyd saam God. Ongeag wat, hierdie is die tyd wat ek in die Bybel spandeer. Dit moet ons seek first the kingdom, Matthew 6:33. Ons moet eers die kingdom en sy geregtigheid soek, want anders is alles anyway buite orde. Wat kan 'n mens my doen? Ja, wat kan 'n mens my doen, maar buite dit, hoe lyk jou lewe as jy nie God eers sit nie? Alles is 'n gemors. Dis 'n gemors. Ja, dit is. So jy skuif God een kant toe sodat jy hierdie goed kan hanteer en op die ou ende val alles in flarde totdat jy weer besef ek moet terug gaan na God toe. Ja. En ek het ook nou net vergeet dat ek wil sê dat ek my foon druk. Ja, gaan aan. Ek sal nou weer Maar onthou. soos dit laat my dink aan die Israeliete wat 40 jaar in die woestyn moet spandeer. Ons bepaal hoe lank ons in die woestyn moet spandeer. Soos hoe lank ons vat om daai les te leer dat God eerste is, dat ons op sy woord kan vertrou. So lank gaan dit ons vat om in die beloofde land in te kom. Want as ons dink aan die stadiums van 'n Christen, so babe, child, son of God. So toe die Israeliete uit Egipte uitkom, was hulle babes. Dis hoekom God alles vir hulle gedoen het. Hy het die see vir hulle oopgemaak, hy het die plaag gestuur om hulle vry te maak, hy het alles gedoen. Toe kom hulle in die beloofde land. Dis toe hulle begin children word. Toe is daar sekere verantwoordelikhede wat hulle het, wat hulle ook moet nakom. Ons gaan nie daar kan uitkom as ons nie eers die melk drink wat ons in ons babefase moet drink nie. Wil jy 40 jaar van, want ek voel ek het soos basically 40 jaar van my lewe gemors, want dit is eers nou regtig wat ek voel ek begin groei, omdat ek regtig seek first the kingdom. En ek val nog steeds, ek het hierdie naweek weer geval. Maar my heart's intent is om God eers te sit in my lewe, bo almal, bo enigiets, om hom die liefste te hê en om sy geregtigheid te soek. Nie net om te sê die Here is in my hart of my hart, ek gee my hart vir my lewe moet 'n sacrifice wees. Dit is waartoe hy ons roep. En eers as ons in die beloofde land is en ons grondgebied ingeneem het, dan is ons 'n son en dan kan ons autoriteit begin neem oor alles. Ons is gemaak om te rule en reign, maar ons gaan nie daar uitkom as ons nie bereid is om te groei nie. Ja. Dit is waar. Kan jy onthou? Ja. Nice. So dit is werk so perfek uit. So ek was baie trots op myself, alweer ek, oor waar ek was. Ek was regtig op 'n regtig baie goeie plek en dis ek so braaf. Dis ek het soos God toets my hart. Ek het dit gebid, maar ek het dit Maar nie dis gebid. goed, dis die regte Ek sê ding. dit nou so, maar ek dink dit was toegemate van dit. Dit was meer 'n toets my hart. Ek wil net soos jy sê, ek het regtig die begeerte om alles vir God te gee. Jy like dit so ook. Ek love dit. Ja, maar dit is hierdie jaar Ek voel ek het is dit so, bring dit toets. en dit is wat gebeur nou en ek is nie besig om met die toets te slaag nie. Inteendeel, ek is net besig om meer en meer te besef dat hierdie hart eintlik glad nie ooit is nie. Verstaan ek, want wat kom uit? Woede kom uit. Ek is so gefrustreerd hierdie afgelope paar dae, eintlik voel dit vir my 2 weke, ek is so gefrustreerd met alles. En ek nydig my weer eens op my draffie, toe ek het toe kry ek 'n antwoord. Dis dit net so in plaas van om gefrustreerd te raak en uit te lash, moet jy bid. En dan sê ek so, asseblief help my om nie gefrustreerd, ek raak versond, want dan het ek klaar verloor. Ek probeer, maar ek het klaar verloor. So my hart word getoets en wat kom uit? Woede kom uit. So dit is nie okay nie. En ek het gebid dat God die frustrasie op my wegvat en ek het besef dat dit gaan nie weggevat word nie. Ek moet bid. Want ek weet bid is my wapen. En God het dit vir my gegee en ek is nie besig om dit te gebruik nie. So nou gaan ek nie, die frustrasie gaan nie weggevat word nie want ek moet bid. So ek sukkel en weer oor die naweek, dan sê ek sê help my om hierdie gebed wat ek in frustrasie moet verander, frustrasie wat ek in gebed moet verander te doen. En ek is besig om 'n redenaarstoespraak te skryf en ek sukkel en my seentjie sukkel saam met my en ek raak geïrriteerd met hom en ek staan op en ek loop uit die situasie uit en ek gaan staan in die stoortjie en ek kry my temper tantrum. En toe ek my temper tantrum kry, toe is alles in spasma. My rug, my nek. So nou kan ek nie meer geïrriteerd raak nie, want dit is seer. So nou is dit die hele tyd seer. So nou, ek het mos nou gevra,
dat ek gehelp word om my frustrasie in gebed te verander. En dit het, verstaan, nou kom dit so, met 'n pyn in my rug. Want dit is iets wat ek het daarvoor gevra, verstaan, en dis die ding, ek dink baie keer dink ons goed wat sleg is net sleg. Dit is seer en dit is ongemaklik, maar dit is nie sleg nie, want nou kan ek nie meer my temper tantrums gooi nie. Nou is ek soos, ja, ek moet bid. Ja, so remindertjie. Ja, so dit was nogal 'n cool ding. So ek is besig om die toets van my hart, wat ek gedink het my hart is op standaard. Weer eens, ek dink as ons onafhanklikheid van God vergeet. Want hy gee ons afhanklikheid. Dit is wat ek bedoel. Hy woorde. Ek het 2 redenaars gesproke geskryf, maar Afrikaans. My woorde is op. My woorde is op. En ja, so God is groot en in elke situasie is hy groot. Hy is. Ek agree. En die ding is, frustrasie is 'n teken van soos in own strength, van strive. Dit is wanneer ons independent van God werk. Want as ons iets oorgegee het aan God, dan weet ons, dis nie ons, maak nie saak hoeveel inspanning ons in dit sit nie, dit is nie ons nie. Dis 'n pos om ons vrede te gee. Maar sodra ons begin dink, ek moet dit en ek moet dat en dan is ons weer gefokus op onsself. Ja. Dit is die challenge. En dis presies wat jy gesê, dit is waar hy weet, waar die vyand weet, hier is 'n swak plekkie, ek gaan dit toegooi, ek gaan dit volmaak. Want dan gaan jy nie by God se woord uitkom nie, dan gaan jy nie by jou autoriteit uitkom, want jy is heeltyd besig om wêreldse dingetjies te jaag. Goed wat nie saak maak nie. En dit is die ding, ek voel dit is waar ons moet uitkom, is ons moet begin uitfigure, hoekom jaag ons sy wêreldse goed na? Wat is die wortel? Wat is daai seer, daai wond, wat ons besig is om te probeer in ons eie krag genees, deur hierdie wêreldse dinge? Want ek het ook ek het net weer besef hierdie naweek, soos ons sit soveel waarde, of nie waarde eintlik nie, maar waarde soort van, maar ons sien ons kinders se gedrag as 'n stempel van ons ouerskap. As dit waar is, wat sê dit van God? Verstaan jy wat ek sê? So dit is, jy kan nie dit so meet nie. Jou kind is, al is jou kind klein, is dit 'n outomiese, Dis 'n groot woord wat ek glad nie verstaan nie. Okay, whatever. Soos hy's 'n individual person met sy eie gevoelens, sy eie wil. Soos dit is nie net iets wat jy kan beheer nie. En ons voel ons ouerskap word gemeet aan die hoeveelheid beheer wat ons oor ons kind het. En dit is 'n leuen van die duiwel, want beheer is nie van God af nie. Beheer is van die vyand af. So wanneer ook al ons probeer situasies, ons kinders, wat ook al, dan is ons besig om in die kingdom of darkness te opereer, en ons doen dit uit vrees uit, want dis al hoekom jy wil beheer, want jy is bang iets gaan nie reg of volgens jou plan nie, weer eens jou plan nie, God se plan nie. So hoe meer ons leer surrender en net oorgee aan die Here, hoe minder frustrasie en hoe meer vrede gaan ons hê. Maar dit is 'n uitdaging en dit is iets wat ons 'n daaglikse gebedsaak moet maak, maar ons kan dit net doen in daai tyd wat ons met die Here spandeer. Soos as jy nie daai tyd van die dag eers met die Here spandeer om te sê, Jesus Here, hierdie goed frustreer my, wys my wat gaan aan in my hart. So, en is 'n goeie ding dat hierdie woede uitkom, Marens, want nou weet jy, daar is nog iets waaraan jy moet werk. Imagine jy het nie gesê toets my hart nie. En hierdie het net daar gebly en jy het gedink jy's op standaard. Dis waarvoor toetse is. Toetse is nie om te sê jy's oulik of jy's nie oulik nie. Toetse is om te sê hierdie is waar jy nog moet werk. Of hierdie is waar jy nie meer hoef aan te werk nie. Jy kan nou aangaan na die volgende ding toe. So ek dink nie ons moet dit sien as, want ek dink is ook 'n baie westerse siening van toetse. Want ek weet die Hebreëse ideologie om toetse is presies dit. Soos dis deel van die leerproses. Dis nie die einde van die leerproses nie. So wanneer ons God vra, ons moet almal ons God vra om ons harte te toets. Ek en nou weer die naweek moes ek Sondag in die kerk iets sê wat die Here vir my gegee het om te sê, maar ek het gevoel dis so harsh woord, maar ek het soort van ook die naweek besef, soos ek dink almal gaan respond op goed wat ek sê, soos wat my man respond op goed wat ek sê. En soos sy
ideologieë en myne is nie altyd presies dieselfde nie. So die Here het vir my gesê, as ons sê ons moet bid vir ons enemies, is dit nie wie ons dink die buurvrou wat ons swart sakke voor jou deur sit of wat ook al nie. Hy soos dis skelms, dis moordenaars, dis verkragters, dis molesteerders. Ons moet vir daai mense bid, ons moet daai mense sien, dis wat die wêreld gaan verander. Dis radikale Christendom. Dit is wat God doen. God laat die son opkom oor daai mense ook. En as ons nie op 'n plek kom waar ons liefde vir mense, soos God se liefde, want dis waar ons geken moet word. In aan die einde van die bergprediking sê Jesus dat ons geken moet word aan ons liefde en nie net liefde vir die mense wat vir ons lief is of die mense wat goed aan ons doen nie, maar liefde vir almal soos wat hy lief is vir almal. Aanvaarbare sondaars. Ja. Soos blue collar crimes is okay. As jy van bedrog gevang is, dan is dit okay, dan kan ons nog braai. Ja. Dit was jou optrede. Ja. Dis nie wie jy is nie. Ja. Maar sodra dit iets en wat ek net besef het, want ek het actually tussen net 'n Instagram video gekyk, sê ek moet kyk. Dis dit soos 'n groep ouens wat predators basically uitlok. Hulle maak of hulle soos jong seentjies is wat boodskappe stuur. En dan as die predators daar kom, dan slaan hulle. En hulle soos behandel hulle baie sleg. Soos hulle sê vir hulle om garbage uit die asblik uit te eet en sulke goed. En ek was net soos hierdie is nie God se hart nie. Soos daai ou wat besig is om daai mense soos half te martel, is net soveel besig om in die kingdom of darkness te operate as wat daai mense is. En hulle is in bondage, verstaan? Jy is miskien in bondage van woede, maar dis okay. Maar daai persoon wat in bondage van perversion is nie okay nie. Dis hoe ons goed sien. Ja. Dis nie hoe God goed sien nie. God sien dat ons almal geshackle is deur bondage en dat party van ons die tools het om vry te kom, maar die van ons wat die tools het, is nie bereid om daai tools te deel met daai mense wat dit nie nodigste het nie. So dis eintlik maar dis die ding, want ons dink ek weet my woede is 'n groot probleem, want ek is besig om my kinders moet dit nie uitdruk nie. Okay, ek sal nie, maar ek dink baie keer dink ons die sondes wat ons doen se invloed is nie so groot nie. Maar daar is 'n groot invloed. En dis hoekom ons daarteen moet veg. Maak nie saak hoe klein ons dink dit is nie. My kinders sien dit in my 3-jarige dogtertjie knars al op haar tande as sy gefrustreerd raak en dis nie reg nie. My seentjie weet nie hoe om aggressie te hanteer nie, want ek hanteer dit nie reg nie. En ek sê nie, verstaan, ek sê nie ek is die perfekte mamma en ek doen alles reg en my kinders, maar ek is tog ook 'n verantwoordelikheid gegee om hulle reg te leer. En ek is besig om, as ek nie oor my bondage gaan kom, oor daai woede gaan kom nie, alhoewel ek voel dis 'n klein die rippels daarvan. As ek nie daaraan gaan werk en nie daarmee gaan teenoor gaan veg nie, daai rippels is net so erg. Soos 'n ander persoon, 'n predator wat verstaan, dis dieselfde effek. Ja, dis die ding, soos dit is wat ons moet besef. Jy saai 'n saad van woede, maar daai saad word 'n boom. Ja. So ons ervaar miskien 'n klein bietjie. Dis basically so skakel in een met daai altaars waar ek gesê het hoe meer offers op 'n altaar gebring het, hoe sterker word hy. As jy 'n saad saai, in die volgende generasie gaan dit 'n plant wees. En dink aan 'n boom wat daar by die son. Oor 40 jaar is hy midboom. Oor nog 40 jaar is hy 'n groter boom. Soos as jy die saad kan vir die eerste vernietig, is dit obviously eerste prys. Maar daarna is dit al hoe meer harde werk vir die mense om dit te vernietig. En miskien in die weet nie hoeveelste generasie nie, dan kry jy 'n moordenaar. Verstaan jy wat ek sê? Ja. So, en dan kan jy daai persone nie vergewe nie. Maar waar kom dit vandaan? Verstaan jy? Ja. Dis hoekom ek sê dis hoekom God sê daar is nie een wat goed is nie. Ons is almal skuldig. Ek en jy wat hier sit, wat skuldig is aan wat ook al ons in bondage is van, is net so skuldig soos daai predator, daai moordenaar, daai dief, wat ook al. Ons is ewe skuldig. Dis hoekom Jesus ook sê, depart from me, you workers of iniquity. Want dit is mense wat hulle iniquity aangepas het, hulle dit vermeerder. Hulle het nie probeer om dit te beveg nie. En ek weet ons gaan nooit perfek wees nie, maar as ons intensie nie is om van daai goed ontslae te raak nie,
dan is ons workers of iniquity. Dan is ons soos, okay, ek is nou maar fine met wat ook al my verdere generasies En weet gebeur. jy, dink ek ook nou, selfs al kry ek nie noodwendig hierdie baba plantjie vernietig nie, maar ek leer my, en ek pas dit aan, maar ek leer ook my kind, jy moet nie teen veg. Dan pas ek dit ook aan. So sy het my wapens wat God my gegee het, en sy groei van hierdie wapens af, en sy het meer autoriteit, en sy kan dalk die boom afkap. En dit is ook iets, dis hoekom ons moet so sterk staan om verstaan, hoe leer ek my kinders om situasies te hanteer? Ek is in die wêreld, daar gaan wêreld so goed met my gebeur, maar ek is nie van die wêreld nie. En daai optrede sê vir my, dit bepaal, jy is hier, maar jy is nie van hier nie. God het jou gekies, hy het jou verander en jy het al hierdie wapens tot jou beskikking. En dit moet ons ook aanpas. Want dit gaan ook groei, net soos die saadjie gaan groei, gaan dit ook groei en hulle kan dalk in die volgende generasie die boom afkap. Ja, maar evens is nou, as ons dink aan repentance sê God vee alles uit. Vee alles uit soos hy so as ons elke keer wat ons se woede uitbarsting het, vir ons kinders wys, sê kom ons bid, mamma het nou verkeerd opgetree en ek voel ek moet repent, want jy moet confess teenoor hulle. Verstaan jy, laat hulle sien hoe werk confession en repentance. En dan sê jy, ek is Vader, ek is jammer, want enige sonde wat ons pleeg is eintlik teen God. En jy sê vir hulle ook, ek is jammer, dit was nie hoe dit moes wees nie. En hoe meer jy repent, hoe meer gaan jy van daai ding vrykom, want repentance is die enigste ding wat ons vrymaak. Nee, dit is so. Dit is 100% so. Ek voel dis genoeg vir 'n pot. Ek stem saam. Okay. Dis baie. Hoe lank is 26? Dis die stoel, ja, ek weet nie of jy hom kan. Dis regtig die stoel. Okay, ek bid nou. Sluit lief die oë. Here, baie dankie dat ons vandag kon saamkom en baie dankie dat ons van mekaar kan leer, Vader. Vader, help ons om nie op mense te vertrou nie, Vader. Help ons om nie ons applous en ons simpatie en ons aanvaarding by mense te soek nie, Vader. Dankie dat U die een is wat alles het wat ons nodig het, Vader. Dat U die enigste een is wat ons kan sustain en maak ons bewus van ons afhanklikheid van U elke oomblik van die dag. Leer ons om deur die hele dag in gesprek met U te bly, Vader, want U is net hier by ons en U kan nie wag vir ons om ietsie vir U te sê nie, al weet U alles alreeds. Dankie dat U ons so lief het, Vader, met 'n ewigdurende liefde, Vader. Leer ons om U lief te hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en al ons krag. Maak ons vinnig om te repent wanneer ons van 'n sonde konvikt word, Vader, en help ons om op die nou pad te bly, Vader, sodat ons by die nou poort kan uitkom, Vader. Dankie vir die liefde in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen.